Goedemorgen, lieve vrienden. Baie welkom vanmorgen. Ons is blij dat die weer vir ons kansie gee. Hulle het so gedreig met 'n kwaai reën en 'n kwaai koue, maar ons is dankbaar. Dit is nou lekker. Ons kan rustig wees en ook tot ziens sê vir Tannie Susie op 'n wonderlike manier. My innige meegevoel ook aan Gert en sy broer en sy sussie en al sy ander familie en ook sy vriende. Tannie Susie was vir ons baie kosbaar. Ek het haar ook nogal goed geken hierso by ons in die gange ook eers. En ek was bevoorreg ook om haar eggenoot ook die dienste kon gehou het. Gert het vir my 'n pragtige stuk gegee en ek wou dit kon voorlees het en nou lyk my die ouder om haal my in, nou sê papier lyk my nou nie hierso nie. So jammer ou Gert, ek wou so graag gelees het. Dit is so pragtig. Kom ons begin. Ons slaan ons oop na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here, wat die hemel en die aarde geskaap het en onderhou en nooit die werke van sy hande in die steek laat nie. Dankie dat ons ook hierdie diens kan begin in die dierbare naam van ons Here Jesus Christus. Dankie o Gees van God dat ons U kan vra om die lig te laat val op die woord en die woord vir ons oop te maak en ook ons gemoedere oop te maak vir die woord. Spreek dan nou tot ons in Jesus naam. Ons gaan eers saam sing Neem my lewe, laat dit heer. Dit is hier op ons blaadjie. Ons sing daarvan, ek sien ons het 6 verse hierso. Kom ons sing daarvan, ja, ons moet al 6 sing, sit reg. Kom ons sing maar. Neem my lewe, laat het hier, U gewy wees meer en meer. Laat my hart gedurig juig en van dankbaarheid getuig. Neem my hande, maak hul sterk, diensbaar in U goeie werk. Neem my voete, zeer van Heer, met bereidheid tot U eer. Neem my stem en laat my sing, aan U Heere hulde bring. Laat my mond die boodskap dra, hul sal vind na U vrou. Neem my goud en silver heer, niks noem ek my eie meer. Al my voete zitte van, het ek in U Vader hand. Maak my hart vir U tot troon, deur U Gees wat in my woon. Rig my woed vol en daad, altyd na U wyse raad. Neem my lewe, laat het heer, U gewy wees meer en meer. Laat my hart gedurig juig en van dankbaarheid getuig. Oh.
Denise, as jy nou die hulde bring, dan moet jy maar een beetje het langer maak, invul waar ek nou een beetje te kort geskiet het, ek wou so graag daar die briefie geskrywe vir jy gelees het. Kom ons gaan lees van Psalm 23, dit is op versoek van die familie, en dit is my so mooi op Psalm, ek kry nooit genoeg daarvan nie, gaan dit vir jy graag voorlees, en dan gaan ons bykie daar oor nadink. Psalm 23. Die Heere is my herder. Een psalm van David. Die Heere is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want u is by my, in u hande is ek veilig. U laat my by 'n feestmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lang by my bly, en ek sal thuis wees, in die huis van die Here, tot in lengte van dae. Psalm van David, bly maar 'n pragtige psalm, tal soos mense getrou het, het Psalm 23 gebruik, en vir 'n nagmaal gebruik, en ach, dit pas ooral, jou hele lewe, Psalm 23. Psalm 23 dan is ook een psalm, glo ek, wat David nie geskryf het, toe hy as jong mannetjie daar skape opgepas het nie. Nee, dit klink vir my meer soos een psalm wat hy geskryf het, aan die einde van sy lewe. Toe hy so teruggekyk het op sy lewenspad, ooral, en toe hy so terugkyk, toe sien hy hoe dat die Heere vir hom al die pad gelei het, vir hom gesorg het en onderneem het, en dat hy nou kan sê, ek kom niks kort nie. Daar was daar in Davidse lewe, dat hy baie kort gekom het. Ons kyk maar in Psalm 51, as hy skuldbelydenis wat hy daar, waar hy so pleit, en baie ander weer, is pleit psalms, waar hy pleit om, ach Heere, herstel my toch, moet my toch nie in die donker te lood nie, ek het afgedwaal, bring my toch weer terug. En nou kyk hy terug en hy sê, ek het niks kort gekom nie, want wat ek nodig gehad het op daardie stadium van my lewe, dit het die Heere vir my gegee. Die Nuwe Testament is 'n vervulling van die Ou Testament. Mens kan nooit die Ou Testament verstaan sonder die lig van die Nuwe Testament nie, maar mens kan ook nie die Nuwe Testament verstaan sonder die lig van die Ou Testament nie. Hulle vat so hande. En so vind 'n mens dan ook, as jy Psalm 23 lees, dan kom jy achter dat die seun van David, die Here Jesus, is dan die goeie herder, wat in Johannes 10 sê, ek is die goeie herder, die goeie herder lees sy lewe af vir sy skape af, dan sien jy hoe dat Johannes 10 is 'n vervulling van Psalm 23. Dat die Heere sê, hy is my herder, want ek kom niks kort nie, omdat hy in die Heere Jesus dan vir ons die volkome vervulling is van hierdie behoeftes. Nou kom ons kyk bykie na die ou psalm, en dan kyk ons soms so terselfde tyd ook een bykie na Johannes 10. Die Heere is my herder. Is my herder. En jy hoor, David sê, hy is my herder. David het die Heere persoonlik leer ken, hy was syne. Mens kan praat van die herder. Maar dis eers wanneer die herder jou herder geword het, dat jy hom persoonlik leer ken het en persoonlik in jou hart ontvang het, dat dit 'n verskil in jou lewe maak. Daarom is dit dat die Heer Jesus uitnooi, almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe, want ek sal vir julle rus gee. Hy nooi uit, kom, aanvaar my as jou verlosser en jou saligmaker.
Die Here is my herder, daarom ek kom niks kort nie. Nou gaan hy vir ons sê, hoekom sê hy, hy kom niks kort nie? Want sê hy, hy laat my rus in groen weivelde. Een mens kan baie gejaagd raak in hierdie lewe. Jou werk kan jou jaag, en jou ander omstandighede kan jou jaag, en jy kan so een onrustigheid in jou het, in jou binneste hee, en jy kan net die vrede vind in jou binneste nie. En David sê, met my onrus het ek rus gevind in die Here. Dit was vir my so goed asof ek geskaap was en hy het vir my daar in die groen weiveld ingelei en daar in die groen weiveld het ek geëet totdat ek versadig was en toe ek versadig was, nou in die koelte boom gaan lê en gaan rus. So sê die Heer Jesus vir ons. Hy sê, ek is die brood van die lewe. Ek is die water van die lewe. Kom. So vind ons dat die liewe Heer vir ons ook diep in ons binneste, daar ons siele voed met die hemelse voedsel. En hy sê, my vrede gee ek vir julle. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Dors is 'n verskriklike ding. Ek het nou al so klein bietjie in my lewe dors gehad, wat ek net nie by die water kon uitkom nie. Maar dit is niks nie. Wanneer jy 'n dag of 'n paar dae sonder water moet klaarkom, dan weet jy regtig wat dors is. En in die tyd weet ons in die groot droogte, die arme diere daar in die veld wat sonder water is. Of die windpomp gebreek het, nou is nie water nie. Daai diere se geblær en se geblær, dit gryp jou in die hart. So kan daar ook by jou 'n dors wees. En dan sê David, ja, ek het so 'n dors gehad. Ek weet van daai verskriklike dors hier binne in my. Hy sê, en, maar my herder het my gebring by waters waar daar vrede is. Ja. Weer eens, Jesus sê, by die fees gesê, almal wat dors het, kom na die waters. Ek is die water van die lewe. Kom. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Niks kosbaarder as die vrede van God in jou hart. Hy gee vir jou daar die vrede. Ons Heer Jesus sê, ek het vir jou sondes betaal. Jou skuld is vereffe. Ek gee vir jou my vrede. Hy gee my nuwe krag. Is daar enige een van ons wat nie al partykeer gevoel het? Ek het aan die einde van my krag gekom nie. Ek kan net nie meer nie. Ek is so gewillig, maar ek kan net nie meer nie. Ek het niks meer om te gee nie. Hy gee my nuwe krag. In Jesaja lees ons dat die Here sê, hy wat op die Here wag, kry nuwe krag. Die Heer Jesus sê vir ons, bly daar in Jerusalem, wag, totdat die Heilige Gees uitgestort is, en julle vervul word met die Heilige Gees, dan sê julle krag gee om my getuies te wees. Hy gee nuwe krag. Ja, nie een van ons het nodig om sonder genoeg geesteskrag te wees om die lewe se storms te kan deurstaan en om die wil van God te kan doen nie. Wag op die Here. David moes dit ook op die harde manier leer, dat jy maar partykeer moet wag op die Here. Jy kan nie in jou eie krag en jou eie mag nie. Daar is partykeer ons is geneig, ons wil self die goed regmaak. Ek kan nie nog geduldig wag nie, ek wil nou self die goed te doen. En dan storm ek in en ek begin en op die ou en dan maak ek meer foute is wat reggemaak is. Nee, die Here gee nuwe krag. Hy gee vir jou die wysheid en die insig wat jy nodig het. Hy gaan jou weer innerlik herstel, die geneeskrag van die Here ook.
Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Ons mense is dan baie slim. Ons weet altyd 'n bietjie beter. Ons dink ons weet hoe die ding gedoen moet word en wat nou gedoen moet word. In Spreuke sê die Here, mens moenie staat maak op jou eie insigte nie. Nee, laat jou weg aan die Here oor. Hy sal vir jou lei. Weereens, daar was 'n tyd gewees dat Dawid ook liderlik van die pad afgedwaal het. Maar hy ook gedink het, hy moet in eie krag en eie mag dinge doen en 'n groot gemors daarvan gemaak het. Nee, die Here lei my op die regte paaie, tot die eer van sy naam, altyd maar, tot eer van God. God het almal en alles geskape, en hy het almal en alles geskape met 'n wonderlike doel, tot eer van sy naam, maar ook om in te pas in 'n groot heerlikheid, waar almal tot hulle volheid kan kom, maar het alles binne kan die wil van die Here. Dawid het moes dit op harde manier leer, tot die eer van sy naam. En dan, almal van ons, ty meer, ander minder, gaan soms deur donker dieptes. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie. Want U is by my, in U hande is ek veilig. Selfs al gaan ek deur donker dieptes. Die ou vertaling het gesê, al gaan ek deur die dal van doodskade weer. Ja, die donker dieptes het baie vorms, maar die donkerste diepte is seker, wanneer jy deur die doodsdal moet gaan, die onbekende pad moet ingaan, en nou na die ewigheid toe, daar die donker dal van die doodskade weer. My prachtig, dat Gert vir my sê, sy ma het vir hom, hy het die dag voor haar dood, was hy die oggend by haar, en toe kom hy, en toe hoor hy, hoe dat sy nie bid nie, maar sy praat met die Here, sy praat met hom, en sy sê vir hom, sy wil nou graag maar huis toe gaan, hy moet hom maar nou toelaat om te kan huis toe gaan. Een gesprek met haar hemelse vader, een kind wat nou huis toe wil gaan. En toe die Here gehoor, die volgende dag is sy huis toe, baie rustig. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie. Vrees is 'n magtige wapen van die bose. Wanneer jy vrees, wanneer jy bang is, dan is die ou vyand op sy stikke. Dan blaas hy nou nog 'n klompie, daai vrees nog erger aan, totdat jy later so angsbevange raak, dat jy nie meer voel of daar 'n greintjie geloof in jou oorgebly het nie. Nee, vrees. Daarom staan dit, daar in Johannes, dat die liefde van God dryf die vrees uit jou uit. Wanneer jy besef maar, jy is God se kind, Jesus het jou vry gekoop, hy is jou verlosser, hy het die Satan oorwin, hy het die dood oorwin, hy het die wêreld oorwin, hy het jou sondige vlees oorwin, hy sit die regterhand van God, en jy is in sy hand, hy sê in Johannes 10, niemand sal jou uit sy hand ruk nie, niemand. Die sterke God is saam met jou. Toe ek tot geloofsekerheid gekom het, het ek Jesaja 43 gekry, waar hy staan, moenie bang wees nie, ek jou by jou naam geroep, jy is myne, as jy deur die water moet gaan, moenie bang wees nie, ek is saam met jou, as jy deur die vuur moet gaan, moenie bang wees nie, ek is saam met jou in die vuur. My liewe broers en susters en kinders, hier in hierdie skrif
word hier vir ons een waarheid gegee wat so kostbaar is, wat ons net moet toeëien en vat, want U is by my, in U hande is ek veilig. As die mens nou weer by Psalm 23 lees, dan sal jy sien, hy sê, selfs al gaan ek die donker diepte sal, ja, hy sê, hy lei my op die regte paaie, hy gee my nuwe krag, maar as jy nou hier lees, dan lees ons, al gaan ek die donker diepte sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in U hande is ek veilig, as David by daai plekje kom, dan praat hy meer van U nie, van hom nie, dan praat hy van U, dan is hy sommer weer eerste persoon met die Here. U laat my by een feestmaal aansit, so asof David amper nou weer wil voorbeginne met die psalm. Hy het net te beginne met groenweivelde en waters waar rus is, asof hy weer voorbegin. U laat my by een feestmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. So aan die ander kant, asof die David wil sê, die Heer het gesê, U is by my, in U hande is ek veilig. Hy sê, al U laat my by 'n feestmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. Hy sê, hierdie ouens wat my bang gemaakt het, wat die vrees in my ingebring het. Hy sê, ek sit by 'n feestmaal. My teestanders moet toekyk, ons weet in David se lewe was het ook so, ou koning Saul het hom vervolg, en hy het van die lewe baie swaar gemaakt, later was het so dat sy seun hom ook vervolg het, maar op die ou end, dan word David weer, sit hy by sy feesttafel, en hy sit aan, en hy, as iemand, hy voel soos sy eregas, die Heer is, het al sy vijande vir hom oorwin, en nou sit hy weer as sy eregas by 'n feestmaal. Sy teestanders moet maar van buiten af toe kyk, hulle kan hom niks doen nie. U ontvang my soos sy eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. Weer broers, susters, kinders, dis nie net David, wat so wonderlik was, dat hy 'n eregas was nie. Hy is ook 'n eregas. Hy is vir die Here net so kostbaar. Hy het hy ook geskape, maak nie saak wie jou pa of jou ma was nie, maar hy, God, het bepaal dat jy sal lewe. Hy het jou ouers gebruik, maar jy sy handewerk. Hy wil hê, jy moet ook weet, jy is ook net so eregas. Hy het jou net so lief, en hy wil net so graag vir jou ook sien, met die feestmaal die aansit. Ons sien toe die Heilige Gees uitgestort is. Is het uitgestort oor almal wat daar was, klein, groot, allerhande tale en mense, almal het vervul met die Heilige Gees. Feestmaal, hulle is gesalf met die Gees, oorlaai met hartlikheid. Ja, sê David, U goedheid en liefde sal my lewe lang by my bly. Hy kyk 'n bietjie vorentoe, teruggekyk, so die Heer vir my gesorg tot nou toe, vorentoe. Ek sal U goedheid en liefde my lewe lang ervaar. En ek sal thuis wees in die huis van die Here tot in lengte van daar. Kan verseker wees, goedheid en liefde. Dis weer eens, Romeine lees ons, Romeine 8, half van vers 31 af, dan staan daar, niks kan ons skei van die liefde van God nie. Dan word daar 'n klomp dinge genoem, nare goede, slechte goede, maar niks kan ons skei van die liefde van die Here nie. En dan is daar die belofte van, ons is nie in 'n doodloopstraat nie, jy weet, ons mense is
Daar buitenkant is die ouders diep, diep bekommerd. Hulle sien die aarde is bezig om stadig, maar zeker oorversadig te raak, amper vernietig te raak door ons mense ook. Hulle sien die aarde sal nie vir altyd daar wees nie, en hulle stuur nou ouens uit te kyk of daar nie toch iewers ter elders een ou blyplekkie is, waar jy in ons kan vlug as die aarde nou ingee nie. Ons weet, daar is een nieuwe hemel en een nieuwe aarde op pad. Wanneer ons Heer Jezus die goeie herder weer kom, dan kom haal hy sy kinders om vir ewig by hom te wees, maar terselfde tyd word daar een nieuwe hemel en een nieuwe aarde daar gestel. Die ouwe is het verby gegaan en die nieuwe is daar, die ewige hemel en aarde en Godse kinders saam met hom daar. Jezus het in Johannes 14 gesê die nacht voordat hy gevangen gekruisig is, hy sê, moet nie besorgd wees nie, glo in God, glo ook in my, en gaan na my vaders huis toe, en ek gaan vir julle plek voorberei, dan kom haal ek julle, om vir ewig by my te wees. Maar voordat die Heer Jezus kom, is daar al klaar voorsiening gemaakt, vir Godse kinders, wanneer hulle tyd hier so afgehandel is, hulle take. Vir die man aan die kruis het Jezus gesê, vandag sê ek vir jou, sal jy saam met my in die paradijs wees. Ja, het is so, ons ou lichaampies gaan ons nog hier bere. Jezus' lichaam het saamgegaan, maar ons lichaam word gebere. Maar daar die dag, met die opstanding, dan weet ons, as die bassein blaas, gaan die lichame weer opstaan en met die gees verenig raak om vir ewig saam met die Here die nuwe hemel en aarde te wees. Maar intussen sê die Here, jy wat jy is, sonder jou lichaam, maar jy sal saam met hom by die Vaderhuis wag vir daardie ewige dag. Dan Susie was 'n mooi kind van die Here. Ek het nie twyfel daar aan nie. Sy het so mooi paadjie geloop by ons, en haar lewe het getuig daarvan. Ek weet, sy is by die huis uitgekom. Dis 'n groot troos. Amen. Baie dankie, Hemelse Vader. Dankie dat u ook vir ons die goeie herder wil wees deur ons Here Jezus. Dankie dat u ook wil hê, ons moet vandag sê, ek kom niks kort nie, want ek het die goeie herder. Dankie dat ons vanmorgen al ons tekortkominge, al ons sorge, al die dinge wat hulle vir u mag gee, mag toelaat, ons meester, dat u vir ons gee wat ons nodig het. Dankie o Gees van God, dat u ook vir ons innerlik wil gee wat ons nodig het. So bid ons dan ook vir vertroosting en versterking, en dat elkeen van ons hier vandaan mag gaan, en ook vandag sal besluit om vir u te volg, ons Here, u goeie herder, in Jezus naam. Amen. Ons gaan nou geleentheid gee, ek gaan net nou weer sing, maar ons gee eerst weer geleentheid vir Denise Venter om een huldeblyk te bring. Baie dankie, Denise. Is die microfoontje daar? Daar is jy. Jy moet hom net aanskakel en na by jou mond hou, daar is hy by die blomme. Asseblief toch. Ja, net na by jou mond. Nie om ver hou, net na by jou mond. Goeiemôre familie en vriende. Dis 'n voorreg om 'n huldeblyk te lewer aan 'n geliefde en 'n merkwaardige vrou. Susanna Slabbert is op Saterdag 26 Oktober 1929 in De Aar gebore. Sy het haar skooljare by die bekende Rooi Skool, Laerskool De Aar, en later het sy ook haar matriek voltooi as topskoolier van daardie jaargroep.
Haar heel eerste werk was bij Sanlam. Die meeste der haar inboorlinge sal haar echter onthou as sekretaresse van die Einste Hoërskool, een taak wat sy voorbij van 2 dekades met uitnemendheid vervul het. Ek verneem uit betrouwbare bronne dat sy maar lekker kwaai was. Laat in 1950 het sy met Oupa Gawie in die huwelik getree. Ouma Susie se rykdom het nie gelê in aardse skatte nie, maar in haar kinders, haar kleinkinders en haar agterkleinkinders. Die talle briewe, kaartjies, geskenke, prestasies en foto's van haar nageslag is 'n getuigskrif daarvan. Die goeie herinneringe van baie dekades het haar skatryk gemaak in mens wees en daar wees vir elkeen van ons. Later jare het hulle by die Van der Kloofdam gaan aftree en mees onlangs hier by die Westerbloem aftree oord waar ons vandag saam is. Oupa Gawie en Ouma Susie was aktiewe lidmate van die NG Moedergemeente in De Aar. Hulle handel en wandel was gesentreerd om hulle verhouding met die Here. Haar fyn aanvoeling vir sorg, omgee en koestering is eienskappe wat nie gemeet, gekoop, nagemaak of opgedis kan word nie. Dit kom vanuit 'n plek waar geloof, hoop en liefde seëvier. Daar waar genade maak dat jy elke dag bewuslik diensbaar en dankbaar leef. Maar net so ernstig soos wat sy haar lewe opgeneem het, het sy 'n wonderlike sin vir humor gehad. Altyd reg vir 'n grappie en 'n voorbok vir sport. Op Abrie en Anneliese troue was dit tyd om die breidsryker te gooi. En ouma het met Kirien al ongesiens opgestaan om haar geluk te gaan beproef. Ek sal die vonkel in haar oog en die lekker lag toe sy uitgevang word nooit vergeet nie. Ouma Susie was die kommunikasiesentrum of die aardstasie van die Swiggers familie. Want sien, sy het seker gemaak dat haar kinders, haar kleinkinders en almal gereeld kom kuier en sodoende het sy vinnig met daardie familie se doen en late op die hoogte van sake gekom. Sy was ook maar lekker nuuskierig en wou weet wat die nuutste nuus op alle fronte is. Ouma Susie het in meervoude gepraat en geleef. Sy sou in slagtyd byvoorbeeld die volgende sê: "Ons moet vir ons reg hou, want ons gaan met die vleise werk." En hoe kan met die verwerking van die vleise onthou ek hoe sy by die kombuistafel gesit het en die afgekookte bene geduldig en sorgvuldig tot op die been skoon geskraap het, sodat daar in die winter heerlike wilspastye geëet kan word. Vir gaste sou sy graag haar spyskaart noukeurig beplan, want die kosse moet betyds gemaak word. Liesel vertel vir my dat Ouma Susie vir haar sinoniem is met frikadelle, pompoenkoekies, sousboontjies en haar beroemde aardappel suurdeegbrood en natuurlik 'n lekker koppie tee. Sy was 'n voorslagkok en daarmee saam het sy die gawe van gasvryheid uitgeleef. Ek het op 'n latere stadium in my lewe weer hier kom en ek dink ouma was vir 'n oomblik trots op my gewees totdat sy my eerste granny square gesien het. Sy het vir my vriendelik, maar baie ferm daarop gewys dat 'n mens maar altyd die wolle weer die meervoud los trek tot daar waar jy die fout gemaak het. Dink maar na oor al die jare se truie, komberse en haar hande werk. Getrou aan haar aard was dan nie 'n steek uit plek uit nie. Ja, God se genade was groot, want hy het ouma vir ons langer as 92 jaar geleen. In die laaste dae van haar aardse lewe was sy omring deur haar familie.
die de aardstasie van ouds, die bij mekaar komplek, die swigersmatriarg, rissag Amasusie, ons is lief vir jou. Ai Denise, dis kosbaar. Jo, alles wat jy gesê het, o Gert, dat sy ook mag sê. Baie dankie, hoor, ek is nou blij dat ek nie daardie dingetje van my saamgebring nie. Baie dankie Denise. En nou gaan ons vir Abri een geleentheidje gee om te bedankingswoord te kom spreek. Jy moet ook maar daai lyn spreek. Na by jou mond. Goeiemôre julle. Ekskuus as ek hier vir julle kyk hier. Ek wil heel eerste vir ons Vader sê dankie. 93 jaar wat hy ons Vader gegee het. Hy was glad nie synig met die tyd nie. Ek dink sy het 'n vol lewe gehad en ons kan net vir hom sê dankie daarvoor. Dan wil ek my pa en my ma sê baie dankie wat julle vir haar gedoen het. Julle het met liefde, met trots na haar gekyk. Die laaste paar jare. Ek was so goed vir julle wat gedoen het. Pa, dankie dat pa die laaste paar dae haar begelei het in die pad na haar vader toe. Dit kon nie makkelijk gewees nie, het ons kan sê dankie. Dan die kleinkinders en achterkleinkinders, ouma se besoeke, die gunsies, die stuurwerk en geduld wat allemaal haar gegee het, sal altyd waardeer word. Dankie vir die kleinkinders se kuiers. Ons besef nie die waarde wat in haar lewe gegee het. Sy het dit gesien as 'n groot waarde om ons en ons kinders in haar lewe te hê. 'N wens van ouma was dat ons haar kleinkinders altyd sal vertel hoe lief sy hulle gehad het. Dokter Top, Karen, Dr. Loots, collega's en Dr. Hen. Ouma het gesê, sy vertrou julle versorging ten volle. Die beste in die wêreld is haar eie woorde gewees. Ons kan net sê baie dankie daarvoor. Moet die kliniek. Ouma se woorde was ook, julle is one of a kind. Sy kan nogal baie keer Engels ingebring het. Sal twee die verpleegsters en die sisters daar, al julle passie, sympathie vir ouma met haar versorging, en na die afsterwe, die kalmte wat julle vir ons as familie gebring het, ons kan net sê dankie daarvoor. Dan hoor ek, Mary Lou en ouma was redelike goeie vriende, sy het mooi na gekyk in die aand en voor haar bed gesit en in die kamer. Ons kan sê baie dankie Mary Lou en mooi loop. Dan ons tuiste, Sister Izel en Jane en julle personeel. Ouma was altyd so beïndruk en dankbaar hoe julle na haar gekyk het met die versorging en vir al die kos. Soos julle gehoor het, ouma het gelyk van kos maak en het moet altyd reg gewees het. Sister Jane, ons kan vir jou ook sê baie dankie vir die hospitaal se besoek met ouma se afsterwe, vir die hoosdom en die rustigheid wat jy vir ons kon gee met die boodskap. Dit was baie spesiaal. Dan Tannie Susan Jacobs, dankie vir elke aand sy gaan inkyk op my ouma, dat sy in die bed is en dat sy reg is, en so ook in die oggend dat sy weer opkom en aankom het vir die dag se wat voor lê. En sommer net vir die blomme en die tuin se water gee en sy kyk. En ouma het gevra dat Tannie vir oom Maarten en sy twee honde baie groete stuur. Dan Dominee, ons wil net vir Dominee sê baie dankie vir die boodskap,
dit word opreg waardeer, en dit is 'n eer. 9 jaar terug, dit is ook hier gestaan. Baie dankie. Die orrelis, Tannie Henda, Tannie, dankie, Tannie Sofanaag net gesê het ja en ingestem het. Hou maar dat hierdie 2 liedjies wat ons sing vandag, baie waardeer. Oom Harry, oom Harry, ouma het op haar gevra om vir oom te sê baie dankie vir al die boodskappe en die liedjies wat oom gestuur het. Ek weet waar ek kom, baie dankie oom. Afbop, dankie vir julle flink en professionele diens en met die reëlings van die begrafnis en daarna. Ons waardeer dit as 'n familie, baie dankie. Dan wil ek vir almal wat hier so is ook sê, baie dankie. Van die Kaap, George, Robbehaus, Johannesburg, ons sê baie dankie vir julle. Dan sê die laaste ene, maar nie die minste nie, maar die moeilikste ene. Oma Soos, sy sê nog sê, het ek my neus blaas. Maar oma, ons kan net sê, dankie wat oma vir ons gedoen het, en hoe hy na oupa gekyk het, voordat hy met sy afsterwe, toe hy siek was, dat hy hom net met respect hanteer het, en dat hy nooit skaam was vir sy siekte nie. Ons kan net sê baie dankie. Ons kan sê dankie ouma, jy moet lekker is van ons kinders, kleinkinders en agterkleinkinders. Jy was 'n ouma 1000, jy was 'n bil van 'n vrou. Rus nou lekker. Aber ek dink jou ouma sou vandag baie trots op jou gewees het. Goed gedoen. Nou kom ons sluit af hier in die kerk met die oorwinningslied. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer. Ek sien in my gees die glorie, die almag van die Allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk. Hulle aan die einde, die wolke kom my weer, hy is koning, hy regeer. Loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Heere is ons vesting, wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens, wat geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuilings, hy is ons wapen, die vyand reeds verslaan. Hy is die rots, wat ewig staan. Loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja. Hy is koning, hy regeer. Vjou hande op na bo, blaas basuine, slaan op tromme, kom dans voor Godse oor. Om leef in die oorwinning, sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan, want sy woord sal ewig staan. Ooh.
van prijs om halleluja. Lof om prijs om halleluja. Hij is koning, hij regeert. Kom ons sit weer net so vir oomblikkie. Die hemelse Vader het beskik dat ons moeder, ouma Grootjie, Tannie en vriendin deur die dood van ons weggeneem is. Haar heengaan is een groot verlies, maar ons hou aan Godse liefde vas en vind vertroosting in die feit dat sy sonder pyn by hom rus. Ons koester haar nederigheid, wysheid, mooi geaardheid en liefde vir familie en vriende. Ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Ons gaan nou daar na buiten toe en dan gaan ons by die waar daar ons laaste ceremonie hee.